wil jy nog altyd deel word van 'n skietsport. Vooral die wat met 'n jaggeweer geskiet word, maar dit was nog altyd te duur. Nou is jou kans. Met 'n standaard 22 of 'n 223 kaliber jaggeweer vir minder as R10.000 en 'n teleskoop van so min as R2.500 kan jy nou lid word van die Suid-Afrikaanse Kleingeveer Veldskiet Assosiasie, of in Engels the South African Small Rifle Field Shooting Association. Beperkings op die toerusting en kaliber verseker nou dat enige persoon wat kan skiet, kompeterend kan deelneem aan hierdie interessante nuwe skietsport, waar daar na papierteikens van diere en na staalplate van verskillende groottes en vorms geskiet word. Kry nou jou 22 of 223 en kom skiet saam. Jy sal nie spyt wees nie.